enige plek in die Weskus Mall te spandeer waar jy wil. Waarheen sal jy gaan? Sal jy Spur toe gaan? Sal jy Game toe gaan? Crazy Store, Incredible Connection, Checkers? Waarheen sal jy gaan om jou R10,000 te spandeer? So, nou kom my tweede vraag. Wat sal jy doen om daai R10,000 te kry? Veronderstel ek sê vir jou, jy mag nooit weer met jou ouers of met jou vriende kontak hê nie in ruil vir daai R10,000 nie. Sal jy dit doen? Sal jy jou verhouding met iemand anders opgee? Die goeie band wat jy met iemand anders het, sal jy dit opgee vir geld? Judas het dit gedoen. In die Bybel lees ons hoe Judas sy verhouding met Jesus van 3 jaar, waar Jesus hom so baie geleer het en hom lief gehad het, het hy opgegee sodat hy geld kan kry. Die vrou, die nu teenoorgestelde, sy gee iets wat baie geld werd is, olie wat verskriklik baie geld werd is, gee sy op vir Jesus om te wys hoe belangrik die verhouding vir haar is. Sien, ons is vinnig om te dink dat geld die belangrikste ding in hierdie lewe is. Maar die belangrikste ding is ons verhouding met God, met mekaar en met onsself. En ek dink die teks is vandag herinner ons daaraan. Mag jy altyd 'n verhouding met 'n vriend of met 'n ouer of met 'n familielid bo geld, rykdom, roem kies. Mag jy altyd bereid wees om dit wat jy het te deel en opofferings te maak. Met ander woorde, weg te gee is dit nie vir jou maklik nie, ter wille van God se koninkryk, ter wille van God se plan met hierdie aarde. Amen.